Soos die oog van die diensknecht gerig is op die hand van sy meester, en die oog van die diensmaagd op die hand van haar meesteres, soos ons oog op u gerig, Here, totdat u ons genadig is. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, en die Here Jesus Christus sy Seun, word aan u geskenk, deur die werking van sy Gees hier in ons midde. Amen. Ons lees uit die Here se wonderlike onfeilbare woord uit die sendbrief van die apostel Johannes, 1 Johannes hoofstuk 1 en wel vanaf die eerste versie. 1 Johannes 1 skryf Johannes wat van die begin af was, wat ons gehoor het, wat ons met ons oë gesien het, wat ons aanskou het en ons hande getas en aangaande die woord van die lewe. En die lewe is geopenbaar en ons het dit gesien en ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle sodat julle ook gemeenskap met ons kan hê en ons gemeenskap is met die Vader en met sy Seun Jesus Christus. En ons skryf hierdie dinge aan julle, sodat julle blydskap volkome kan wees. En dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig, God is lig en geen duisternis is in hom nie. As ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen nie die waarheid nie. Maar as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. My kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie. Hoor u? Dat julle nie moet sondig nie. En as die ramp jou getref het, en as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus die regverdige. En hy is 'n versoening vir ons sondes en nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld. En hieraan weet ons dat ons hom ken as ons sy gebooie bewaar. Hy wat sê ek ken hom en sy gebooie nie bewaar nie, is 'n leunaar en in hom is die waarheid nie. Maar elkeen wat sy woord bewaar in hom met die liefde van God waarlik volmaak geword, hieraan weet ons dat ons in hom is. En hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel soos hy gewandel het. Broeders, dit is geen nuwe gebod wat ek aan julle skrywe nie, maar 'n ou gebod wat julle van die begin af gehad het. Die ou gebod is die woord wat julle van die begin af gehoor het. En tog skryf ek aan julle 'n nuwe gebod, wat waar is in hom en in julle, want die duisternis gaan verby en die waaragtige lig skyn alreeds. Hy wat sê dat hy in die lig is en sy broeder haat, is in die duisternis tot nou toe. Wie sy broeder lief het, bly in die lig en in hom is geen oorsaak van struikeling nie. Maar hy wat sy broeder haat, is in die duisternis en wandel in die duisternis en weet nie waarheen hy gaan nie, omdat die duisternis sy oë verblind het. Tot sover lees ons uit die Here se wonderlike onfeilbare woord. As hier voor die kerk nou 'n mooi rooi Ferrari sou staan, en binne in daardie Ferrari se engine kap, as jy hom oplig, is daar 'n Volkswagen engine. Sê u vir my, wat se motor is dit? Is dit 'n Volkswagen of is dit 'n Ferrari? Volkswagen. Hy het 'n Ferrari badge op.
Hij lijkt soos 'n Ferrari, maar hij is niet een Ferrari nie. En nou gaan die ou wat hier buitenkant stop, as ek die ding so optel, en ek kyk daar binnenkant, en ek sê vir al die mense, ha, kyk hier so, dis nie een Ferrari nie, hy het een Volkswagen engine, weet jy wat gaan die ou maak, wat ek die engine van opgetel het, hy gaan vir my kwaad wees, want hy wou vir allemaal sê, ek ry rond met een Ferrari, maar eindelijk het ek om openbaar as een valse Ferrari, dit is nie waarlik een Ferrari nie. Waarom is dit dat mense kwaad raak, wanneer jy na die waarheidse kant toe beweeg? Hulle raak kwaad, vriende, omdat hulle bewus raak van hulle eie tekortkominge en van die valsheid van waar in hulle lewe, en dat hulle ontbloot gaan word, en hulle hou nie daarvan, en niemand van ons hou daarvan nie, vriende. Weet jy, vriende, ouers raak selfs woedend, wanneer die predikant nie hulle bedorwe brokkies wil voorstel nie, en hulle sê, hierdie kind is nie waarlik gered nie, en die ma en pa sê, jy sal hom voorstel, en hulle raak kwaad. Ek weet van een predikant in ons kerk, wat die moed gehad het en die durf gehad het om vir die predikant te sê, toe hulle wil voorstel, toe sê hy, ek is nog nie gered nie, ek is nie gereed nie, en ek wil ook nog nie gered wees nie. En daar het 'n dag in sy lewe gekom, wat hy vir die predikant gesê het, ek is nou gereed om voorgestel te word, want ek het die Here Jesus aangeneem as my verlosser en saligmaker, en ek wil nie soos 'n worsmasjien, soos al die ander voorgestel word, en as ek voorgestel word, dan vlieg hulle allemaal weg, soos vleermuise in die nee, en vandag staan hy as 'n man van God in 'n gemeente, omdat hy weet wat die waarheid is, en hy by die waarheid uitgekom het. Daar is baie mense wat vir my kwaad raak, omdat ek hulle nie in die huwelik wil bevestig nie, want ek sê, as iemand nie gered is nie, en hulle is nie al twee van hulle nie gered nie, en dan word gedans en gedrink op die huwelik, dan stel ek hulle nie voor nie, want het word op een valse fundament, op een verkeerde fundament word het gebouw. Hulle raak kwaad vir my, vriende, wanneer ek kom by die waarheid, en wat sê die woord van die Here, wat is die standaard? En ek kan hier die genade van God sê, daar is mense in George wat vandag is die oomie al in die hemel, en een ander vrou wat lidmaat geworden daar, en hulle kinders ook, en ander mense wat daar bygevoeg is, as gevolg van die standpunt wat ek ingeneem het en gesê het, ek laat nie hierdie dinge toe, die ding is reg of hy is verkeerd. Ons kom by die waarheid uit, of ons kan loop ons allemaal saam met die valse dinge, en ons is allemaal leenaars. Daar is mense wat vir my woedend kwaad is, en sommige van hulle wat 'n half uur lang met my gepraat het, omdat ek gewaag het op die televisie te sê, dat die doop jou nie sal red nie, geen doop klein of doop kan jou red nie, daar is geen saligmakende waarde daarin nie. U sien, vriende, die meeste van die valsheid begin by die doop, daar is die twee uiterstes, en daarom wil ek nie sê, wat is reg en wat is verkeerd nie, maar ek wil vir jou daarby sê, dat geen een van hierdie maniere kan jou saligheid vir jou gee nie. Ek sit in 'n gemeente, en dan kom die predikant, en wanneer hy daar die kindjie doop, en dan gooi hy die druppeltjies op die babietjie se kop, en as hy die gebed doen, dan sê hy, baie dankie, dat u hom nou in die verbond insluit, en dat hierdie kind ook nou reg uit hemel toe gaan, dan preek hy, en hy bid hom binne in die hemel in. Dis 'n vals uit, dis nie waar nie. En dan kom die ander mense, dan val hulle weer na die ander kant toe oor, en hulle sê, ek is 'n kind gedoop, en hulle kom met al hierdie goeders, wat hierdie mense die valsheid, dan val hulle na die ander kant toe oor, en hulle sê, as jy nie groot gedoop is nie, dan kan jy nie gered word nie. Dit is nie waar nie, daar is geen saligmakende waarde in die bietjie water, of in die baie water, wat oor jou gespoel word nie. En ek wil hê, jy moet dit verstaan, en ek sê dit in groot liefde, daar is baie mense wat as klein gedoopt is, binne in die hel gaan wees een dag, daar is mense wat groot gedoopt is, wat binne in die hel gaan wees, maar daar is niemand wat in die hel sal wees, wat Jesus Christus as sy verlosser en saligmaker, waaragtig aangeneem het, en wie sy lewe verander is deur die Here Jesus, en deur wie sy bloed hy gereinig is, en sy naam geskryf is in die boek van die lewe nie. Jy kan verseker wees daarvan. Hoor wat sê 1 Korintiërs 1 vers 13. Hy sê, as Christus verdeel, jy sien hierdie dinge verdeel mense van mekaar, jaag families uit mekaar uit, jaag gemeentes uit mekaar uit, omdat hulle stry oor hierdie goeders, en die duiwel lag om lekker op pad hel toe saam met hierdie mense. Hy sê, as Christus verdeel, is Paulus miskien vir julle gekruisig, sê vir my, of is julle in die naam van Paulus gedoop,
Ik dank God dat ik hoor wat sê Paulus, ik niemand van jullie gedoop het nie behalwe Crispus en Gaius, zodat niemand kan zeggen dat ik in mijn naam gedoop het nie. Ik het ook nog die huisgesin, hoor mooi, die huisgesin, klein, groot, allemaal, huisgesin van Stefanus gedoop. Verder weet ik niet of ik iemand anders gedoop het nie. Als het zo belangrijk was, dan zou ik geweet het vir wie ik gedoop het, als het gaan oor my zaligheid, klein of groot. Want Christus het mij niet gestuur om te doop nie, maar luister, om die evangelie, die blije boodskap te verkondig, niet met wijsheid van woorden nie, zodat die kruis van Christus niet verijdel mag worden nie. Jy mag niet bij dit bijvoeg nie, jy mag niet daarvan wegneem van die kruis van Jesus Christus nie. Want die woord van die kruis, so kom mense wil bijvoeg, of wil wegvat. Want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verloren gaan. Maar voor ons wat gered wordt, is dit die kracht van God. Hoeveel mensen wordt hel toe gesleep, als gevolg van Jesus plus, of Jesus minus. Onderzoek jouself. Onderzoek jouself bij hierdie geleentheid. Spreuke 14 vers 12 sê daar is een weg wat voor die mens recht lyk, maar die einde van die daarvan is die wee van die dood. Hoor mooi. Ons tekstvers van oordenking kom uit 2 Korintiërs 13 vers 5 waar Paulus hierdie woorde skrywe. En hij zei: onderzoek jullie zelf of jullie in die geloof is. Onderzoek jullie zelf of jullie in die geloof is. Stel jullie zelf op die proef. Of is jullie niet zeker van jullie zelf dat Jezus Christus in jullie is niet? Die thema bij die geleentheid is: onderzoek jouzelf. Moet nie vir jou ouders gaan vragen, nie, moet nie vir jou man of jou kind of jou vriend gaan vragen of hulle dink dat jy gered is nie. Ek praat met die tannie, en dan is die oom oorlede, dan sê die tannie, dit was die mooiste en die wonderlikste oom, hierdie het nooit niemand niks skade aangerig nie, en dan probeer ek uitvind, wanneer het hy tot bekering gekom, wanneer het hy Jesus aangeneem, wanneer is hy waarlik weergebore, dan is daar nie sprake daarvan nie, want hy was so 'n wonderlike mens. Moet nie vir die mense vra nie, onderzoek jouself of jy waarlik Godse kind is. Moet nie kyk na jou mooie leven en jou godsdienstige gewoontes nie. Ek vra by hierdie geleentheid, mooi, met liefde, moet nie kyk vanavond na jou mooi leven en jou godsdienstige gewoontes nie, maar ek vra een ding, onderzoek jouself. Ek wil nie, jy moet by die geleentheid denk aan enige datum, in die verlede van toe jy kind was, of by jy sonnaskoolkamp, of wat ook al, ek wil nie, jy moet denk aan daar die datum, of wanneer jy een besluit geneem het, of die dag toe jy voorgestel is as lidmaat, en jy gekatkiseer het nie, ek wil nie, jy moet aan daar die daad denk nie, ek wil nie, jy moet vandag, by hierdie geleentheid, jouself net onderzoek rondom Godse woord van, wat sê die Here, hoe lyk een kind van die Here. Hoe kan ik mijzelf onderzoeken? Ik kan mijzelf net onderzoeken op grond van dit wat ik vind in die levende woord van God. Want is al waarin ik mijzelf kan toetsen of ik echt is of niet. Of ik een Ferrari is met een Volkswagen engine binnenin. Die beste boek om te bestuderen is zeker die skrywers van Johannes. Omdat Johannes baie skrywe oor sekerheid van zaligheid. En hij het baie mense, en as jy die evangelie van Johannes gaan lees, dis nou die een net na Lukas, Matthäus, Markus, Lukas, Johannes.
Dan gaan lees jy en baie mense het al deur die lees van daardie boek het hulle sekerheid ontvang, het is hulle waarlik weergebore, die Here hulle lewens verander, want daar is soveel gedeeltes wat gaan juist oor hierdie saak. Want Johannes 20 vers 31 sê, dis die rede waarom hierdie boek geskryf is, maar hierdie is beskrywe, dat julle kan glo dat Jesus Christus, die Christus is, die Seun van God, en dat julle deur te glo die lewe kan hê in sy naam. En dan kom ons by die sendbrief van die apostel Johannes. En dan skryf hy hierdie skrywe aan mense om hulle sekerheid te toets in 'n tyd van geweldige misleiding waarin hy hierdie briewe skryf. Mense is mislei. Mense het met allerhande goeders is hulle mislei. En nou kom Johannes en nou skryf hy hierdie brief aan hierdie mense om hulle sekerheid te toets en sê, toets julleself aan die standaard van Godse woord, en nie wat mense sê nie, en nie wat die dogma sê, en die theologie sê, van een sekere groep nie, maar van wat God in sy woord sê, want in 1 Johannes 5 vers 13 staan daar, en dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet, dat julle die ewige lewe het, en kan glo in die naam van die Seun van God. Dis moontlik, dat mense vanaand by die geleentheid weer vir my kwaad kan raak. Dis baie moontlik, want jy sien as mens na die waarheid toe beweeg, en jy kom by die waarheid, dan raak mense kwaad. Maar kom ons toets onsself. Vergeet al die dinge nou, en dan toets ons onsself aan die sendbrief van Johannes in die eerste drie hoofstukke. Dan is daar 'n paar dinge wat hy vir jou en vir my gee, waar hy sê, ons moet onsself ondersoek. Wat moet ons ondersoek? In die eerste plek ondersoek ek my wandel. 1 Johannes 1 vers 5 sê, en dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het, luister na Godse woord. En dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig. En geen duisternis is in hom nie. Nou as ons sê dat ons, hoor nou mooi, ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen nie die waarheid nie. So ondersoek jou wandel, meneer, mevrou, jongmaat. Of jy regtig in die geloof is, of jy regtig aan Jesus Christus behoort, moenie luister na wat mense sê nie, want mense lewe self in die duister. O, oh, ek weet ook van 'n predikant vrou, en ek gaan nie haar naam noem nie, maar daar in Maranatha gemeente het allemaal vraag gesê, o, jy is hierdie prachtige, en hierdie wonderlijke voorbeeldige mens, en is so wonderlik, en allemaal hemel haar op, en jy is hierdie prachtige voorbeeld van een Christen, en toe die aand de burning hell wys, toe besef sy daar, dat sy verlore is, en sy kon nie anders om daai aand achter te bly nie, want sy het een masker aangehaad, sy het nie geluister na wat mense sê nie, sy het geluister na wat God vra sê, en sê, luister hier met jou goeie lewe as jy verlore, want jou wandel is nie soos wat die mense dink dit moet wees nie. Moenie jouself met mense vergelyk nie. As jy jouself met mense gaan vergelyk, dan gaan jy 'n fariseer word. Want die fariseer en die tollenaar het na die huis van die Here toe, na die tempel toe gegaan. En die fariseer het gesê, ek is so bly, ek is so die ouds wat hier so is, wat ek doen dit, en ek doen al hierdie dinge, en al hierdie wonderlike dinge wat ek doen, maar die tollenaar het op sy bors geslaan en gesê, o, God, wees my arme sondaar, genadig, wie van hierdie twee dink jy het hemel toe gegaan? Nie hierdie mens met sy mooi vroom wandel, wat gedink het, hy lewe mooi in alles nie, nee, hy was 'n fariseer, sy wandel is deur God raak gesien, vriende. Dink in hierdie oomblik aan die heiligheid van God, want soos God is lig en geen duisternis is in hom nie, as ons sê dat ons met hom gemeenskap het, dit beteken as ons sê dat ek het 'n verhouding met hom, want as ek toch gered is, moet ek 'n verhouding met die Here Jesus hê. Is ek reg of is ek verkeerd? Is ek heeltemal op 'n ander planeet? As ek met hom gemeenskap het, beteken het ek en hy het 'n verhouding.
En as ek sê, ek het met hom gemeenskap en, hoor nou mooi, en in die duisternis wandel. Ondersoek jouself as jy sê, ek behoort aan hom. Dis nie wat jy sê nie, maar dis hoe jy lewe. Dis hoe jy wandel. Dis wat die mense sien. En dis wat God sien. Genesis 17 vers 1 sê die Here, toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, ek is God die Almagtige, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Sê vir my, die plekke waar jy uithang, is dit lig of is dit duisternis? Waarin vat jou voete jou? Kan jy gered wees as jou voete jou na daar die plekke toe neem? Ondersoek jouself. Saam met wie wandel jy? Wie is die mense wat deur die week saam met jou wandel en saam met jou die vuil grappe vertel en al die dinge doen? Wie is hulle? Is dit lig of is dit duisternis? Ondersoek jouself, hoe is hierdie wandel van jou? Die mense saam met wie jy wandel, as ek vir hulle gaan vra, luister, is daar die mens wat saam met jou loop elke dag daar by die werk? Is hy 'n kind van die Here? Kan jy getuig daarvan? Kan jy vir my sê, daar die man se lewe is deur God omgedraai en omgekeer en hy is waaragtige man van God? En hy moet sy kop skud, dan lieg jy. Ondersoek jouself. In die volgende plek, ondersoek jou houding teenoor sonde. In Johannes 1 vers 8 en vers 9, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onszelf en die waarheid is nie in ons nie. En as ons ons sondes bely, hy is getrouw en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig, beteken skoon te maak. Praat ons van perfectionisme? Nee, vriende, geensins nie. Enige mens kan weer sondig, enige mens kan struikel en daarom moet jy weet wat is die verskil tussen my posisie in die Here Jesus Christus en my verhouding met hom. My verhouding kan verander, maar my posisie kan nie verander nie en daar dis 'n hele onderwerp op sy eie. Maar hoor wat sê 1 Johannes 2 vers 1, my kinders, ek skrywe hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie. Hoor u? En as die ramp jou oorgekom het, en as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus, die regverdige, en hy is 'n versoening vir ons sondes, en nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld, en hieraan weet ons, dat ons hom ken, as ons sy gebooie bewaar. Wat is jou gesindheid? Wat is jou gesindheid, jou houding teenoor sonde? Is jy sensitief? As jy een verkeerde ding gedoen het, pla dit jou totdat jy dit reggemaak het met die mense en met die Here? Of is jy een van daardie groep mense wat sê ons is mos maar almal sondaars? Almal doen maar hierdie dinge. Hy sê dat hy ons van alle ongeregtigheid reinig. En die bloed van Jesus Christus reinig ons van alle sonde. Alle sonde, klein en groot. Ondersoek jou siening oor sonde. Jy sien, dit kan 'n klein sondietjie wees en ek sê, ag, daar is niks fout daarmee nie. Dan sê so daar die ou klein ou gorillaatjie, wat so prachtig is, en ek dra hom rond, en ek gee hom 'n titiebottel, en hy is toch te oulik, en hy loop hier achter my aan, en saam met my loop hy rond, en al die mense, ek sê, kyk die dominee met die ou mooi gorillaatjie, wat hy daar saam met hom het, en hulle gee vir hom bananas, en lekker goeikies, en allemaal speel met hom, want hy is toch te oulik. En oor so 5 jaar loop ek weer in die straat, en dan sê die mense, kyk daar die gorilla met daar die dominiekie achter hom aan, wat hy saam met hom sleep. Dit
is wat sonde doen. Dit begin bij een klein sonde en hij wordt groter. Wat is jouw siening oor sonde? Onderzoek jezelf. Onderzoek jezelf en sê vir jezelf: mijzelf, jij is gered met al die zonde in jouw leven wat jij niet wil breek meer nie. Ik kan niet. Ik kan niet. Wanneer laas was jij op jouw knieën met tranen oor jouw wangen wat je geween het voor God, oor jouw zonde en jouw verkeerde dingen. Het je al zo'n dag in jouw leven gehad, wat hierdie sonde jou jaag en jy kan nie, en jy sê kan nie meer daarmee aangaan nie. Wat is jou houding teenoor sonde? Volgende is, Johannes gaan so 'n bietjie dieper, hy sê ondersoek jou woorde. 6 maal sê in sy sendbrief, as ons sê, en dan maak hy 'n teenstelling, en dan kom het, en jy het nou al hierdie gesegde gehoor, wat mense sê, it's not in your talk, it's in your walk. En iemand anders het gesê, jou leven spreek so hard, dat ek nie 'n woord hoor wat jy sê van Jesus Christus nie. Want dit wat jy sê en dit wat jy doen, loop nie saam met mekaar nie. Ondersoek jou woorde. 1 Johannes 2 vers 3 sê, en hieraan weet ons dat ons hom ken as ons sy gebooie bewaar. Hy wat sê, ek ken hom en sy gebooie nie bewaar nie, is 'n leenaar. Nog 'n keer sê hy, jy's 'n leenaar. En in hom is die waarheid nie. En wie is die vader van die leuen? Die duivel self. Met ander woorde, as jy in leuens lewe, het jy die duivel nog as jou vader, Johannes 8 vers 44. En ek sê dit vir jou met openheid en met oprechtheid in my hart. En as jy die duivel as vader het, gaan jy verseker nie hemel toe nie. En as jy in die duisternis wandel, en jy sê ek is 'n kind van die Here. Ek gaan nie die persoon se naam noem nie, maar ek weet van die man, hier is mense wat hom ken, wat daar in Israel tot bekering gekom het, en toe hy daar tot bekering gekom het, hy het so renons gehad, en mense wat oorals rondloop en sê, ek is 'n kind van die Here, en dan kyk hy na hulle lewens, dan spreek hulle lewens nie daarvan nie. En hy het gesê, as hy teruggaan, nadat hy tot bekering gekom het, en die Here het sy lewe wonderbaarlik omgekeer, en toe hy hier kom by sy werk, en het was nie lang daarna nie, toe word hy vermoorend by sy eie huis. En toe kom die mense na die tyd en die mense by die werk en oral sê die mense, weet julle wat? Toe daar die man teruggekom het van Israel, het sy lewe verander. Sy hele lewe, ons kon het sien in daar die man se lewe. Met ander woorde, wat het hy gesê? Ek wil nie sê ek is 'n kind van die Here nie. Ek wil dit lewe. Ek wil hê mense moet dit sien in my lewe. Sê vir my, kan jy sonder om 'n woord te spreek, tussen mense rond beweeg en hulle sê, daar is 'n kind van God? Moenie sê, se kind van die Here en jy steel die werkse goed en die werkse tyd en jy lewe soos 'n hooligan, as ek het so kan stel. Hoeveel mense getuig en loop 'n rukkie die pad, dan vra ek, is jy waarlik gered? Is jy waarlik gered? Dis nie wat jy sê nie, maar dit wat uitwerk tot aan die einde van jou lewe. As ek nie meer sy gebooie bewaar nie, wat sê dit? As ek nie meer sy gebooie bewaar nie, is ek of ek is 'n valse Christen, of ek het teruggeval. Maar tot aan die einde van my lewe sal ek Jesus Christus bely. Ek het die voorreg gehad om seker een van die manne wat meeste oorgegee was aan die Here daar in Springs, met hom te doen gehad, het hy daar tot bekering gekom terwyl ek daar was. En daardie man het uitgestaan vir die Here oral waar hy gekom het. Hy was later aan so moeg, hy sê mense verstaan hom nie, want as hy by die werk kom by Telkom, dan wil hy net van Jesus vertel en almal, en hy het later aan vir die baas begin preek vir almal. En hy kon nie stil bly van Jesus nie, en eendag toe ry hy van die kerk af, ry hy huis toe, en hy tel 'n man op wat saam met hom geboks het, en hy praat met hierdie man oor die Here Jesus, en hierdie man sê, bly stil, ek wil nie hoor nie, en die man se vrou is ook saam met hom daar, en hy praat met hierdie man oor die Here Jesus, hy sê, bly stil, ek gaan jou doodmaak, moenie met my praat daaroor nie. En wat gebeur?
Hulle oorrompel die man, hulle skiet om daar in Benoni, tussen daar die vleie, tussen die riete, skiet hulle om, en daar draai hulle om, en toe hy so wegstap, toe sê daar die man vir hom, terwyl hy daar lê, jy moet die Here soek, jy die Here nodig in jou lewe, en hulle ry, toe hulle ry, toe kom hulle terug, en hulle wonder of hierdie man waarlik dood is, toe kom hy terug, hy vertel later aan die verhaal, hierdie man, toe hulle hom gevang het, seker omtrent 2 maande daarna, want so 2 maande lank het hulle hierdie man sy lijk gesoek, en toe kom hy, en hy sê, hy stap terug, en toe hy daar kom, toe lê hierdie man met sy hande vastgebind en alles, en toe hy daar kom, toe lewe hy nog. En die eerste woorde wat hierdie man vir hom sê, wat daar lê is, jy moet die Here soek, want jy gaan die Here nodig kry, sê vir my. Is dit net woorde? Nee. Sy lewe het getuig van dit, tot die dood. Makkelijk om te sê, ek is een Christen, met my woorde, toets, en onderzoek jou woorde, of dit waar is wat jy sê, en die volgende is, onderzoek jou voorbeeld, in Johannes 2 vers 6, hy wat sê, dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel, soos hy gewandel het, het is nie altyd baie makkelijk, om hierdie pad te volg nie, iemand vertel die verhaalkie van een seentjie, van wat so ach sy pa sê vir hom, volg net achter my in die sneeuw, kom net, loop net achter my aan, en dan loop hy so achter die pa aan, maar nou gee die pa baie grote tree as hy, en dan gee hy so 1 tree, dan spring hy na die volgende voet, probeer hy om in hierdie tree in, en so nou en dan val hy, dan struik hy, dan staan hy weer op, en as hy opgestaan het, dan hardloop hy weer, en dan sê hy weer in hierdie voetspoor, en dan val hy weer, dan staan hy weer op, maar loop hy achter sy vader aan, want hy het 'n voorbeeld, hy het iemand wat voor hom stap, en hy sukkel om hierdie pas by te kom, en hy sukkel om in hierdie spore te trap, maar loop wil hy loop, want dis my voorbeeld, sê vir my, wie is jou voorbeeld, ondersoek 'n bietjie jou voorbeeld wat jy het, agter wie loop jy aan, en nou is daar baie mense wat sê, moet nie my volg nie, volg Jesus Christus, maar hoor wat sê Paulus, Paulus sê in 1 Korintiërs 11 vers 1, wees my navolger soos wat ek dit ook van Christus is, as mense my sou volg, dink julle sou Jesus vind en agter Jesus ook aangewandel het, wie is my voorbeeld, en wat is my voorbeeld, Efesiërs 5 vers 23 sê, want die man is die hoof van die vrou soos Christus, hier is die voorbeeld mevrou, soos Christus ook die hoof is van die gemeente, en hy is die verlosser van die lichaam, Efesiërs 5 vers 24, maar soos die gemeente aan Christus, soos die gemeente aan Christus, dis die voorbeeld, onderdanige so moet die vroue dit ook aan hulle eie mans wees, Efesiërs 5 vers 25, manne, julle moet julle eie vroue hê, lief hê hoe, soos Christus ook die gemeente lief gehad het, en homself daarvoor oorgegee het, ondersoek jouself beneer, sê vir my, wil jou vrou en jou kinders die Here Jesus volg, omdat hulle jou voetstappe volg, omdat jy die Here Jesus volg, en jy die hoof van die huis is, sê vir my mevrou, is dit makkelijk vir jou man om die Here Jesus te kan vind, omdat jy in die voetspore van Jesus loop, en hy sê, maar my vrou loop hierdie voetspore, en daarom wil ek ook hierdie voetspore loop, sê vir my jong maat, kan jou ouers glo, kan jou ouers glo dat jy Jesus volg, as hulle kyk die voetspore, wat jy loop. Daar die ou dingetjie wat mense so om hulle arm sit, wat sou Jesus gedoen het, beteken nie vir baie mense, baie nie. Hy moet my voorbeeld wees. Ondersoek jouself. Hy wat sê, dat ek ken hom, en sy gebooie nie bewaar nie, is 'n leenaar, en in hom is nie die waarheid nie, want as ek in die waarheid is, sal ek wandel soos hy in die waarheid wandel, die volgende, wat ek moet ondersoek is, ondersoek jou liefde, liefde is nie 'n gevoel nie, dis 'n wilsbesluit, 1 Johannes 2 vers 9 sê, hy wat sê,
dat hij in die lucht is en zijn broeder haat. Ons kom nou dieper, want Johannes kom en hij snij nou so'n bietjie dieper, en hij snij nou hier op een plek waar baie mense nie na wil luister nie, en nie baie van hou nie. En hij wat sê dat in die lucht is en zijn broeder haat, is in die duisternis tot nou toe. Wie zijn broeder lief het, bly in die lucht. En in hom is daar geen oorzaak van struikeling nie. Ga nou verduidelik. Misschien moet ik nou vir u sê, wie is hierdie broeder? Hierdie broeder is nie die ongeredde mens nie. Hierdie broeder is die kinders van die Here. Die mensen wat hier tussen mij en jou beweeg, is geen oorzaak van struikeling nie. Ik laat hulle nie oor my struikel nie. Maar hij wat zijn broeder haat, is in die duisternis en wandel in die duisternis en weet nie waar en hy gaan nie. Die toets is, hier kom die toets. Toets jouself. Bij wie verkies jij om die meeste van jouw tijd te spandeer? Bij die wereld of bij die kinders van die Here? Wat is voor jou die grootste begeerte om samen met die wereldlinge te wees? Het jij zo'n liefde en een passie voor daar die mensen wat God niet kent? Nie? Of het jij hier die liefde voor die kinders van die Here? En vir die Here Jesus Christus. Daar die liefde in my hart vir Jesus Christus maak, dat ek die kinders van die Here sal lief hê. Laat my denken aan een verliefde paartjie, daar die eerste liefde. Wat is hier, is iets in jou wat jou drijf om daar te wil wees bij daar die mense. En om voor altijd so te sit, soos my broer hier so saam met sy vrou sit, hand om die lijf. Altijd so met die kinders van die Here saam met hulle te kan wees. Ek het in die laat nachten met my 500 Yamaha motorfiets op Benskoeman het ek gery waar ek nie mag rij nie met daar die goed, jy mag nie met een motorfiets daar gery het nie, het ek oor daar die goed is gery Johannesburg toe daar in die middenstad om vir my vrou te gaan keier toe ek nog met haar uitgegaan het. Hoekom? Want ek wil daar wees. Onderzoek jouself of jy saam met die kinders van die Here wil wees. En of je omgeeft voor hulle nood en hulle behoeftes, of lewe jy voor jouself. In Johannes 3, vers 14. En ons weet dat ons oorgegaan het uit die dood in die lewe, omdat ons die broeders lief het. Hy wat sy broeder nie lief het nie, bly in die dood. Elkeen wat sy broeder haat is een moordenaar, en julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe as iets blywends in hom net nie. En hieraan het ons die liefde leer ken, dat hy sy lewe vir ons afgelê het, en ons behoort ons lewe vir die broeders af te lê. Maar wie die goed van die wereld het, en sy broeder sien gebrek ly, en sy hart vir hom toesluit, hoe bly die liefde van God in hom? My kinders, laat ons nie lief met woorde en met die tong nie, maar met die daad en in waarheid. In Johannes 4 vers 18, daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde drijft die vrees naar buiten, want die vrees het straf in, en hy wat vrees het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons het om lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief, en sy broeder haat, is hy een leenaar, want wie sy broeder wat hy gesien het nie, lief het nie, hoe kan hy God lief hê wat hy nie gesien het nie, en hierdie gebod het ons van hom, dat hy van God, dat hy wat God lief het, ook sy broeder moet lief hê. Sê vir my, slaag jy in hierdie toets? Ek was so rukkie gelede, was ek daar in Appington gewees, daar saam met die predikant, en toe so daar na plaasie toe, en so by die plaasie kom, en vat ons die miliese goedes, en dan loop ons om met die miliese in jou hande, dan kom die bokke en die varken en die hoenders, en daar was so 'n perd ook gewees, en kalkoene, en die kinders, en almal loop achter jou aan, en dan gooi jy al die goedes, en dan vreet hulle so lekker saam, maar weet jy, as hulle klaar gevreet het, klaar geëet het, dan gaan hulle uit mekaar uit, en dan is hulle weer by die groep aan wie hulle behoort. Mense kom kerk toe, en hulle kom eet lekker saam, en as hulle by hierdie deur uitgaan, hulle gaan werk toe, deur die week, dan kies hulle by wie hulle wil wees, saam met die kinders van die Here, of saam met die wereld. Onderzoek jouself, dis 'n automatische scheiding en groepering.
Die voorlaaste. Onderzoek jou gesindheid. In Johannes 2 vers 15 sê, moet nie die wereld lief hee of die dinge wat in die wereld is nie. As iemand die wereld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wereld is, hier is een gesindheid. Alles wat in die wereld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oe en die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wereld. En die wereld gaan voorbij en sy begeerlikheid. Maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Sê vir my, ek kan het nie verstaan nie, dis vir my verstand net te groot en te veel om hierdie goedes te verwerk, om te kan sê, hoe kan een mens Saterdag saam met die duivel dans en Sondag die Here wil kom dien? Sê vir my, dis een gesindheid hier binnen in my van, ek soek daar die goeders. Sê vir my, hoe kan een mens in die dobbelsale as ook in een biduur saam met die kinders van die Here thuis voel, is onmoontlik. Sê vir my, hoe kan een mens somme baie vinnig met een klomp geld iets duurs koop, en ek sê, ek het hierdie ding nodig, en dan koop ek dit, en wanneer ek in die kerk sit, en ek moet 100 rand uit my sak uithaal, dan is hierdie 100 rand vir my soos 1 miljoen rand, en ek sien die kans om dit vir Godse saak te gee nie. Onderzoek jou gesindheid. Hoe kan ek die aandag van mense op my trek, met my klere drag, en my skaamteloos in die straat rondstap, dat die manne se oë moet uitval, en dan dink, God is tevrede oor my. Ondersoek jou gesindheid teenoor God en die wereld. Ek word 54 jaar oud, vriende. Ek was bykans 26 jaar van dit was ek ongered en het ek gemors. En ek vraag vir myself, waarheen is ek op pad? Waarheen is ek op pad? 1 Johannes 2 vers 17 sê, en die wereld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Daarheen is ek op pad. Ek vraag myself af, waar sal ek wees oor 50 jaar? Dan vraag ek myself af, waar sal ek wees oor 100 jaar? Vraag ek myself af, waar sal ek wees oor 1 miljoen jaar? En so kan ek aangaan. Dan sê ek by die Here, ondersoek jouself, of jy je begeerte het na die dinge van die wereld, of na die dinge van God. Onderzoek jouself. Verskoon toch. Waar voel jy thuis? By die wereld? Of by die kinders van die Here? Jy moet jouself onderzoek, want ek wil vir jou sê, as jy in hierdie lewe nie veilig en gemakkelijk voel, saam met hulle wat die Here Jesus bely en die Here Jesus lief het, en die wereld versaak het, en sê ek wil met die wereld en sy dinge niks te doen en nie, en jy loop hand om jy lyf hier op hierdie aarde, met hierdie wereldse dinge, en dis jou begeertes en dis jou belange, maar jy sê ek is 'n kind van die Here, wil ek vir jou sê, gaan jy ook nie hemel toe gaan nie, want God gaan jou nie in die hemel laat ingaan nie, want jy gaan die ongelukkigste mens wees in die hemel, want in die hemel is dit net God en net die Here Jesus en net sy heiligheid en alles, en jy gaan nie thuis voel daar nie. Met ander woorde, as ek hier op die aarde thuis voel met die wereldse dinge en met sy begeerlikhede, weet verseker dat jy nie aan die einde van jou lewe vir ewig en vir altyd in die hemel sal wees nie, want jy wou dit nie hier op die aarde hê nie. Waar lê jou skatte? Onderzoek jouself, of jy in die Here Jesus Christus verragtig is. Die laaste, en daarmee gaan ek afsluit. Onderzoek jou verwagting. Wat is jou verwagting? As jou lewe eindig, wat verwag jy? Om al hierdie goed saam te vat? Om hemel toe te gaan? Of om maar net dood te gaan en van alles te vergeet? 1 Johannes 3 vers 1,
Kijk wat een groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan worden. Om hierdie rede ken die wereld ons niet. Omdat het hom niet geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God. Nee, dit is nog niet geopenbaar wat ons zal wees nie. Maar ons weet dat ons, als hij verskyn, dit is my verwachting, als hij verskyn aan hom gelijk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hij is, en luister nou mooi, als ik hier die verwachting het, om voor hom te verskyn, dan kom hy in vers 3 en hy sê, en elkeen wat hier die hoop op hom het, reinig homself soos wat hij rein is. Jy moet jouself onderzoek, my lieve vriend. Als jy geen begeerte naar reinheid en naar heiligheid en naar die komst van die Here Jesus het, en met de verwachting dat hy enige oomblik kan kom, en dat jy gereed is, die wil ek vir jou sê, as jy heel waarschijnlijk nie gereed nie, en jy gaan het mis als hij komt, en hy gaan jou nie kom haal nie, jy gaan achterbly. Ik moet mijzelf onderzoeken of ik hierdie hoop het. En hoe zal ik dit doen? Ik zal het doen door mijzelf te reinig zoals wat hij rein is. Moenie. Moenie denk. Met een onrein leven en je leven op hierdie aarde met een leven zoals wat jij denkt, jij gaan leven. En jij het een hoop. En jij het een verwachting. Dat is een valse verwachting. En die Ferrari staan hier buitenkant. En hulle verkoop om aan mij en ik zeker de Ferrari gekry. En toen kom bij die huis stop en ik het zo gereis, sien ek, maar die ding het nie krag nie. Ik stop hem daar bij mijn huis en ik het hierdie dierprys vir hom betaal en ik maak hem op. En ik zie dus niet een Ferrari nie. En mense kom en mense sê vir jou, ach, al wat je moet doen, is je moet Jezus net aanneem. Vra net, Jezus moet in jou hartjie inkom. En dan moet je net glo. En jy het hierdie verwachting, om die hemel eendag te sien, terwijl jy op hierdie aarde achtergekom het, maar weet jy, ek is nie vrygemaak van sondes en niks nie, ek lewe maar net, maar ek gaan hemel toe, want hulle het vir my gesê, ek moet net Jesus aanneem, en ek moet net gedoop word, klein of groot, en jy is een verbondskind, wat het ook al is, en hulle sit by en hulle vat weg, hulle doen al die dinge. En jy het een valse verwachting. Dit moet vreeslik wees. Ek gun dit vir nie een van julle in hierdie diens nie. Ek gun dit ook vir niemand wat op hierdie stadium na hierdie boodskap kyk nie. Ek gun vir jou die waarheid. Jesus Christus, hom as gekruisigde, waar jy jou sondes bely, waar jy omdraai, waar je berouw het oor jou sondes, en die Heere vraag om deur sy kostbare bloed jou te reinig van al jou sondes, en vir die Heere sê, ek sal u volg vir die rest van my leven, en ek gee 180 graden omkeer, ek draai weg van my sonde af, ek bekeer, ek het berouw oor my sondes, en ek kom naar Jesus toe, en ek erken ek is verloren, en ek erken ek is op pad hel toe, en al wat ek nodig het, is om vanavond my hart totaal vir die Heere te gee, dat hy het kan kom was. Onderzoek jezelf volgens hierdie standaard. En God help je om bij hom uit te komen. Vader, baie dankie dat u voor ons uw woord gee. En dat uw woord ons niet in die duisternis laat nie. Daar is baie mense wat een valse hoop het. Met de verwachting dat hulle iets ontvang het en hulle het nooit niks ontvang nie. Dis die valse wat hulle het. En vandaag het hulle self onderzoek en hulle het gesien dat hulle nie die echte het nie. En is net u, deur u groot genade, wat hier die dag nog geleentheid gee, en sê, kom nou, en laat ons die saak uitmaak, al was jou sonde soos karlaken, dit sal wit word soos sneeuw, al was het rooi soos purper, dit sal wit word soos wol. En is my gebed, Here, dat mense u sal aanroep, dat mense u sal soek, dat mense u sal vind,
en dat jullie levens totaal zal veranderen en zal wijs dat u die God is bij wie alle dingen moontlik is. Amen. Ga maak vir jouself 'n sommetjie. En dan vraag je vir jouself wat het jou sal baat als je God blijft verlaat. Ga maak je 'n sommetjie en dan sê vir jouself alles wat je hier bij elkaar maakt en alles waarna je jaag op hierdie ou planeet aarde met sy sonde. Dan gaan skryf jy vir my neer en dan sê jy vir my wat gaan jy saam met jou vat. En dan bereken jy die koste van hom vir ewig en vir ewig en vir altyd verlore te wees. Die genade van ons dierbare Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van sy Heilige Gees wees en bly.